Welkom bij Sabbatskool les nummer 11. Al die kijkers, dit is baie goed om jullie hier te zien. Ek wil vir leraar Herman verwelkom en vir David Kuhn baie welkom aan jullie mannen. Dank je, is goed om hier so te wees. Weer. Dank je leraar, lekker om saam met jullie die studie te doen. Ok, ek gaan vir leraar Herman vra om vir ons te bid asseblief en laat ons sommer wegspring. Ok, kom ons bid saam. Dankie o Heer dat ons u woord kan bestudeer, dat ons elke week een nieuwe les het om te leer. Heer, wees nou baie met ons, terwyl ons hierdie week se les gaan doen. Heer, raak ons harte aan en wys ons die interpretatie van die Bybel. Heer, help ons en lei ons met die Heilige Gees. Werk in ons harte, Heer, dat het nie een van ons sprekers is wat ze gesien sal word nie, maar u wat in elke hart werk van elke kijker wat hier sal kyk. Dankie, o Heer, vir hierdie wonderlike studies wat ons kan doen. Ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Baie dankie, leraar. Ek dink oor die titel is Bybel en Profesie. En ek dink 40-45 minute is glad nie genoeg tyd om hierdie te bespreek nie. Ons het so min tyd. Nou, Bybelprofesie is uiters belangrik vir Adventiste identiteit en versending. Profesie voorsien interne en externe mechanisme om akkuraatheid van Godse woord te bevestig. Die uiters belangrike vraag wat hieruit kom is, hoe word profesie deur ons korrek geïnterpreteer sodat ons weet dat ons die regte antwoord het? Daar is so baie profesie daar buite en die een wil die moslims blameer vir dit en die een wil die persoon blameer en die ou het sien iets van 2020 daarin, maar wat is die regte antwoord? Nou, daar is drie interpretaties van profesie. Daar is preterisme, wat beteken dat het alreeds in die verlede gebeur het, pre, wat beteken in die verlede gebeur het. Dan het ons futurisme, wat beteken dat het gaan in die toekoms gebeur. Nou, niemand sê wanneer die toekoms begin nie. En dan het ons historicisme, wat sê dat dit is geskiedenis, gebeurtenisse wat in geskiedenis gebeur het en dat die Bybel verkondig A gebeur en dan B gebeur. So wat beteken hierdie en dan of wat te kom? Nou, ons moet ook net oplet dat preterisme en futurisme is deur Jesuite ontwerp en dit was vir die teenreformatie laat hulle aan een antwoorde daar uitgekry. Maar door al die eeuwe het mense historicisme gebruik en toe het hulle die ander goed gebruik. So hierdie week gaan ons die pilare van historische profetiese interpretatie bestudeer en leraar Herman, u is op Sondag. Baie dankie. Dankie, baie. Ja, my deel is historicisme en profesie. Nou, ek wil sommer daar die eerste paragraaf met die deel, want dit geef vir ons baie instaal. En het sê daar so die grondliggende methode van die 70 Adventiste vir die bestudering van profesie toepas, word historicisme genoem. So dit is die methode wat ons gebruik. En die gedachte is dat baie van die hoofprofesieë in die Bybel onderbroke lineaire vloei van die geskiedenis vanaf die verlede tot die teenswoordige en die toekoms gaan dan natuurlijk direct volg daarna. So, ons doen dit so, want dit is hoe die Bybel self ook hierdie profesieë vir ons interpreteer. En hoe gaan ons dit sien? Hier sal in die eerste vraag wat daar vra in Daniël 2 vers 27 tot 45, ons gaan nou nie alles lees nie, maar wat daar so uitkom is, want hulle vra watter aspek van die droom toon 'n deurlopende
afgebroken opeenlopende van machten dwars deur die geschiedenis. Hoe zien ons dit als? En die woordkie daar, as jy kan kyk, waar God, waar Daniel vir Nebukadnezar sê, is, hy sê, dit gaan jy wees Nebukadnezar as die kop van goud, en na u, sien julle, dit is, wat gebeur direct na die Babyloniese Rijk? Dit is na u, en daar die woordkie in die Bijbel is Athar. En so hier, door die woordkie te sien, daar wys het, dat het is Babylon, en direct na Babylon nog een koninkrijk. En dan sê hy, een derde koninkrijk. Hy sê nie, daar so is een groot spasie tussen hierdie koninkrijke nie, dis op een volgende koninkrijke. En dit is wat so mooi uitgekom het in die lesboek. Dit sê daar, Babylon is die eerste koninkrijk in Daniel 2:38, en dan sê Daniel, en na u sal daar een ander koninkrijk opstaan, geringer as die van u. Daarna een ander, en een vierde koninkrijk sal wees. So ons sien, die woordkies wat daar so gekies word, is die ene, dan die ene, dan die ene. Daar so hoef nie verwarring te wees nie. Die Bijbel is so duidelik oor hierdie profesie. So wat ons kan sien daar is, dit word hier die beeld self ook geïmpliseer dat hier die koninkryke aan een na die ander moet kom, sonder enige onderbrekings. Want daar is nie, ons kan het nie opmerk daar nie, so ons kan het nie insit daar nie, anders is het nie exegesis nie, maar dan is het eisegesis. So ons sien, dit moet opeenvolgend wees. En daar so in Daniel 7 en 8 sien ons diezelfde. Hulle begin in die antieke beskawing en volg deur die geschiedenis tot op die teenswoordige en tot in die toekomst wanneer Christus gaan terugkom om sy ewige koninkryk te vestig. Daar is nie gaps nie. Kan julle dit sien? Daar is glad nie gaps in hierdie profesie nie. So, dit is opeenvolgend, dit is hoe die Bybel vir ons wys, dat hierdie profesie moet geïnterpreteer word deur historisisme. So, dan die vraagie daar so onder, lees Johannes 14:29, wat beveel Jesus aan wat ons kan help om te verstaan wat die doel van profesie is? Hulle weet, baie mense glo dat profesie net te doen het met toekomstige gebeure, om vir ons te openbaar wat morgen gaan gebeur. Maar in hierdie woorde van Jesus, daar so in Johannes 14:29, praat het van, maar profesie is daar om ons te help om te glo. Jy sien? Want Jesus het gesê, as julle hierdie dinge gaan sien gebeur, sodat julle kan glo. Sodat dit lei ons na geloof toe as dit gebeur. Dis nie te sê, ons weet precies wanneer dit gaan gebeur. Maar as dit gebeur, kan ons dit glo. Soos byvoorbeeld hierdie rampe en goeders wat Jesus van gepraat het in Matteus. Ons het gesien, daar gaan sulke rampe wees. Maar daar was nie 'n spesifieke tyd nie, maar toe dit gebeur, toe sien ons, ja, jy sien, dit is dit. So dit wys vir ons, dat as dit gebeur, kan ons glo. En is ook vir ons te kan terugkyk. Hierdie profesie is ook om ons te help vir as ons kan terugkyk en sien waar dit als gebeur het. En dan daardoor kan bewyse kry van die dinge wat ons nie sien nie. Julle onthou daar die bekende tekstie in Hebreërs 11 vers 1. 'N bewys van dinge wat ons nie sien nie. Hebreërs 11 vers 1. Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. En ek sê altyd, profesie help ons om 'n vaste bewys te kry van die dinge wat ons nie sien nie. Is dit nie amazing nie? So, profesie is nie net om die toekoms te openbaar nie, dit help ons ook om die verlede te sien wat gebeur het, en die tydlyn te kan sien van Godse profesie. Dankie. Definitief. Ek weet
weet nie, wil jy, het jy die vraag onder op sondag geantwoord? Ek dink ek het hom nou amper klaar geantwoord, maar die vraagie daar wat gesê het ons, wat 'n groot voordeel het ons, bo iemand wat het nie gedurende die tyd van Babylon gehad het nie, omdat ons leef nadat soveel geskiedenis reeds ontvou het. En dis die ding wat ek nou net gesê het. Ons staan in 'n bevoordeelde posisie in die toekoms, in die tyd wat Daniel nou gewys het as aan die tyd van die einde, waar ons kan terugkyk en sien hoe geskiedenis afgespeel het. En daarom kan, is het so van pas met daar die vraag van Johannes 14:29, dat ons kan sien dat dit gebeur en kan glo. Ons moet die doel sien van dit, sodat ons kan glo. Baie dankie. David, enige kommentaar daar? Niks daar nie, dankie. Ja, ek dink, Lera Herman, wat jy daar gesê het is, ons sien die volle prent, maar al wat hulle kon sien is Babylon. So daar was nog profesie wat moes uitgeleg gewees het, maar ons sien die hele prent. So ja, dit is baie oulik. Ok, David, wil jy ons deur maandag vat, asseblief? Reg, maandag. Die jaar, dag, beginsel. Nou die lesie sê, een van die sleutels van historiese interpretatie is die jaar, dag, beginsel. En dat het baie belangrijk is om dit te verstaan. Dis ook nie iets niets nie. Die Bybelse skrywers het dit so gesien en het so verstaan. Die protestantse vaders het dit so gesien en het so verstaan en ook so na die profesieë gekyk. Hulle vraag ons moet nummerie 14:34 en Esegiel 4:6 lees. Nou kom ons kyk wat sê nummerie 14:34. Volgens die getal dae dat julle die land verken het, 40 dae, vir elke dag 1 jaar, moet julle julle ongeregtighede dra 40 dae lank en my teestand gewaar word. Kom ons kyk nou Esegiel 4. In vers 6. En as jy met hierdie dag klaar is, moet jy vir tweede keer op jou regterkant gaan lê en die ongeregtigheid van jou huis van Juda, van die huis van Juda as kies, 40 dae lank vir elke jaar lê ek jou een dag op. Nou, iemand gaan vra, wat is 'n dag, jaar of jaardag? Beginsel is hierdie. Hier is 'n paar voorbeelde van verse waar dit in die Bybel gebruik word, want daar is 'n argument dat hierdie dag waarvan gespraat word is letterlike dag. En dan is die ander kant wat sê nee, hierdie dag en hierdie gedeeltes wat ons nou gaan lees is nie letterlike dag nie. Dit is simbolies. Nou kom ons kyk gou-gou na van daardie verse. Ek sou moet baie vinnig gaan, want ons tyd is vreeslik min. Nou die eerste ene, wat hulle vra ons moet na kyk, of 'n voorbeeld daarvan, is Daniel 7:25. Hy sê soos volg: en hy sal woorde spreek teen die Allerhoogste, en die heiliges van Allerhoogste mishandel, en hy sal probeer om tye en wet te verander, en hulle sal in sy hand oorgegee word gedurende 'n tyd en tye en die helfte van 'n tyd. Nou as ons Daniel 5 onthou waar daarvan Nebukadneser is, daar sal 7 tydperke oor hom gaan. Dit was 7 jaar. So tyd is jaar, tye is jare. Kom ons gaan aan. Leraar Kruik, leraar is reg, hopeloos te min tyd. Daniel 8:14. En hy het vir my gesê 2300 aande en môres, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Volgende vers is Openbaring 11 en vers 2 sê soos volg: maar die voorhof buitekant die tempel moet jy uitlaat en dit nie meet nie, want dit is aan die heidene gegee en hulle sal die heilige stad 42 maande lank vertrap. En ek sal aan my twee getuies gee dat hulle met sakke bekleed 1260 dae
lang sal profeteer. Volgende gedeelte is Openbaring 12 vers 6. En die vrou het na die woestijn gevlug, waar sy 'n plek het, wat deur God gereed gemaak is, dat hulle haar daar sal onderhou, 1260 dae lank. Volgende gedeelte, Openbaring 12 vers 14. Maar twee vlerke van die groot arend is aan die vrou gegee, sodat sy na die woestijn na haar plek kon vlieg, waar sy die gesig van die slang onderhou word, 'n tyd en tye en 'n halwe tyd. Die volgende is Openbaring 13 en vers 5. En 'n mond is aan hom gegee, wat groot woorde en godslasteringe uitspreek, en aan hom is mag gegee om dit 42 maande lang te doen. So die argument is nou hierso, is dit letterlik of is dit simbolies? Nou ons lesie stel voor dat daar is drie elemente waarna ons moet kyk om dit vast te stel. En die eerste ene is dat hierdie boeke van hierdie dae, hierdie tye, profetiese tye neergeskryf is, is boeke wat gaan oor simboliek, simbole. Byvoorbeeld, hierdie boeke praat van, en spesifiek Daniël 7 vers 25, praat nou juist van hierdie dier met die 10 horings, en dan is daar 'n horing wat 'n mond en oë het. Nou, dit is nie letterlik nie, dit is nie regte dier wat so bestaan nie, dit is 'n simbool vir iets. En so kan ons ook dan aanneem dat hierdie tydsfaktore wat hier in gebruik word, is simbolies en nie letterlike daar nie. Maar soos ons voorheen gelees het in Numeri 14, Jesegiel 4, 'n profetiese dag is 'n letterlike jaar. Die volgende punt is, dat dit is lang tydvakke wat hiervan gepraat word. Kom ons kyk gou Daniël 8, 26, sê soos volg, en die gesig van die aande en die môres waarvan gespreek is, dit is waarheid, en jy hou die gesig geheim, want dit sien op 'n verre toekoms. Nou, verre toekoms is nie 3,5 jaar nie. Verre toekoms is nie 'n jaar, 4 maande en 'n week nie. Verre toekoms is verre toekoms. Daniël 12, vers 9, sê soos volg, en hy het gesê, gaan heen, Daniël, want die woorde bly verborge en verseël tot die tyd van die einde toe. Dus as ek verstaan, die tyd van die einde is nog nie hier nie. Dis iets wat in die toekoms lê. Daniël 10 vers 14 sê, ek het dan gekom om jou inligting te gee oor wat jou volk aan die einde van die dae te beurt sal val, want die gesig sien nog op die verre toekoms. So, dit is punt nummer 2. Punt nummer 2, element nummer 3, is die feit dat hierdie woorde aandes en môres slegs hier gebruik word, en nie wanneer daar van gewone dae gepraat word nie. En daarom, as jy mens kyk na hierdie drie elemente, sal een mens verstaan dat dit kan nie letterlike daar wees nie. Hulle vraag hieronder, kyk na die 7 weke profesie van Daniël 9, 24 tot 27. Ons lees dat van die uitgang van die woord af om Jerusalem te herstel en op te bou tot op 'n gesalfte, 'n vors, dis na Daniël 9, 25. Letterlik 69 weke sal wees, of net 1 jaar en 4 maande en 1 week. Die profesie maak geen sin wanneer dit so vertolk word nie, want onthou nou daai gedeelte wat sê van die uitgang van die woord af om Jerusalem te herbou tot op 'n gesalfte, op 'n vors. Dis die profesie van Jesus Christus, wanneer die Messias sou kom. En as dit net 'n jaar en 'n paar maande gaan wees, dan maak dit nie sin nie. Maar wat gebeur wanneer ons die Bybelse eie jaardag beginsel toepas en die 70 weke dan 490 jaar word en nie 490 dae nie? Nou, ek is seker, ek het nie meer baie tyd oor nie, maar ek wil graag baie vinnig hierdie met julle deel. 'n Bietjie geskiedenis. In die jaar 457 voor Christus het koning Artasasta gesê, julle kan Jerusalem gaan aanbou. Let nou wel, nie teruggaan na julle stad toe nie, nie die tempel herbou nie, maar Jerusalem herbou. Die jaar 457. Ons gaan verder in die toekoms in. Die jaar 27 na Christus is Jesus gedoop. Die Heilige Gees daal op hom neer, die stemme kom met die hemel uit, wat sê, dis my geliefde seun, in wie ek welbehaag het. Ons gaan bietjie verder,
30, en ek dink daar is 31 na Christus, as kies is dit verkeerd is, word Jesus gekruisig. Ons gaan bykie verder, 34 na Christus, word Stefanus gestenig, en van hieraf gaan die evangelie na die heidene toe. Bykie meer daarover nou. En dan bykie voor en toe in die geskiedenis, 538, het die pauslike mag tot stand gekom, sterk geword, as hierdie kerk en regering mag, wat saamgesmelt het. Bietjie vorentoe in die toekomst, die jaar 1798, het Napoleonse generaal Bertier in Rome ingemasseer, en hy het die regering, die kerklike en staatregering van die pauslike Rome, het hy verban, en hy het hulle sekulêre regering daar gestel, en die paus is gevat na Frankryk toe, daar is hy in die gevangenis gewerp, en daar het hy gesterf. Nou wat probeer ek sê, gegaan hiermee? As jy gaan kyk na die tydperk tussen 457 tot 27 na Christus, waarvan ons lees in Daniël 9:25, luister nou, nou moet jy weet en verstaan, van die uitgang van die woord af, om Jerusalem te herstel en op te bou, dit is daai 457 voor Christus, tot wat? Tot op een gesalfde, een vors. Dis die Messias. Hoe lang is dit? 7 7-talle en 62 7-talle. Nou ek het nou daarboven geskryf. 7 maal 7-talle, 62 maal 7-talle. En raai hoeveel is dit? 483 jaar. En raai hoeveel jaar van daar tot by 27 na Christus? Precies. 483 jaar. Goed. Nou as ons verder gaan, sal ons sien vers 24 van Daniël 9 sê, 70 7-talle is oor jou volk, wie sy volk? Die volk van Daniël, die Israeliete, die Jode, reg? Is oor jou volk en jou heilige stad bepaal, om die goddeloosheid te volëindig, en om die maat van die sondes vol te maak. Nou, hier het die Jode Jesus verwerp, in 30 na Christus, en hulle het hom gekruisig. En die getuienis van Jesus, dat hy opgestaan het, het hulle ook verwerp, en finaal verwerp in 34 na Christus, toe hulle Stefanus gestenig het. En raai hoeveel jaar is van 457 die woord uitgaan om Jerusalem te herbou, tot en met daai tyd, 70 maal 7-talle is 490 jaar. Volgende. Precies. Die evangelie in die Oud Testament was deur die Jode na die wêreld toegevat. Van 34 na Christus af was dit nou ook die heidene. Nou is die Jode as die verbondsvolk van God, die heilige priesterdom, wat die ligdraers van die waarheid moes gewees het, nou gegee aan die heidene. Met ander woorde, die tyd het opgehou, is afgesny vir die Jode. Precies soos wat het gesê, as jy die dagjaar beginsel gebruik. En natuurlik, die laaste 7 jaar, het die landbouwer se seun self gekom, om met hierdie mense te praat, en hulle het hom doodgemaak, soos wat Jesus se gelykenis gesê is, nee? En die laaste 7 jaar het hy 'n vaste verbond kon maak met hulle, maar hulle wil nie gehoor het nie, en in die helfte van die week het Jesus spysoffer laat ophou. Ons lees dit in 27 van Daniël 9, en hy sal 1 week lang met baie 'n sterk verbond sluit. Dis Jesus, hierdie laaste van die 70 7-talle. En gedurende die helfte van die week sal die slagoffer en spysoffer laat ophou. Toe Jesus sterf, toe skeer die gordyn reg van bo na onder toe. En hy is die lam van God, dis nie nodig om die lammetjies te slag nie. Ongelukkig, vers 27 word vandag gebruik om te sê, hierdie wat hiervan praat, dis die antichris. Dis die antichris wat 1 week lang sterk verbond gaan sluit. Dis die antichris wat gedurende die helfte van die week, en hierdie profesie wat gewys het wie Jesus is, wanneer hy gaan kom, word gebruik om te sê, dis die antichris. Dis verskriklik. Kom ons gaan aan. Mense, ek wens daar was meer tyd gewees. Die jaar 538 tot 1798, staan bekend as die donker jare, toe die pausdom die christene vervolg het. En ons lees daarvan in Daniël 7:25, en hy sal woorde spreek in die allerhoogste, en die heiliges van die allerhoogste mishandel, en hy sal probeer om tye en wet te verander, en hulle sal in sy hand oorgegee word gedurende tyd en tye en helfte van die tyd. Daar is die tyd om nou te verduidelik nie, maar het werk uit op 1260 jaar.
nie 1260 dae nie, want 'n profetiese dag is 'n letterlike jaar. En is presies hoe dit daar ingepas het. So as ons gaan sien die bewyse dat die dagjaar presies uitloop soos wat die profesie gesê het, dan eindig 2300 jaar wanneer die heiligdom as 'n regte staat gaan herstel word in 1844. Toe Jesus in die allerheiligste instap. Dan Openbaring praat van ek het die hemel geopen gesien en die tabernakel van God. Dis toe die oordeel begin het. So daar's my gedeelte vir maandag. Ek hoop ek was te lank gewees nie. Baie dankie David. Okay, die punt wat ek net daar wou uitgebring het is, skies tog, baie kerke sê dat hulle glo nie in die jaardag beginsel nie. Okay, maar vir die 70 profesie, vir die 490 jaar, vir die eerste 69 weke, stem hulle saam met die jaardag beginsel, want hulle kom van 457 uit tot by die Messias uit, okay, tot die salving van die Messias. So hulle stem ooreen met dit, okay, maar dan vat hulle die laaste week, soos jy nou net gesê, en hulle sit dit in die toekoms, maar die laaste week is 7 dae, 7 jare, en hulle gebruik het ook as 7 jaar. So hulle sê, o nee nee, ons glo nie in die jaardag beginsel nie, maar hulle gebruik het wel. En die saal, okay, so dan hoofstuk 2, sê net weer, jy het uitgesny? Dieselfde doen hulle met Daniel hoofstuk 2, wanneer het kom by die voete, dan is het iewerslik nie meer opeenvolgend nie, dan is het in die toekoms gegooi. Yes. Ja. Alright, thank you. Dank je vir dit. Okay, so dan kom ons by Dinsdag, en Dinsdag kon ek ook maar een lesing gegee daar, maar die vraag wat daar uitkom is, lees Daniel 7:1 tot 25 en Daniel 8 vers 13 en hoe vergelyk ons die twee basies, okay? Hoe, wat is die gemeenskaplike kenmerke van hierdie horingkie in beide van hierdie hoofstukke? So ek gaan baie gauw hierso gaan, want eintlik moet hierdie blad met 'n lesing op sy eie wees. Alright? So daar is 7 gemeenskaplike kenmerke tussen die twee. Die eerste, beide word as 'n horing beskryf. Nou kyk, 2, beide is vervolgens magte. 3, beide is selfverheffend en godslasterig. Nommer 4, hulle teiken Godse volk. Nommer 5, gedeeltes van beide se aktiwiteite word deur profetiese tyd uitgebeeld. Nommer 6, beide bestaan tot die einde van tyd. En nommer 7, beide sal bonatuurlik vernietig word. Nou, ons kan sien in hierdie stuk, hierdie Daniel 7 verduidelik ook weer Daniel 2 en hy beeld 'n bietjie meer uit. En in die geskiedenis identifiseer dit mos natuurlik vir Babylon, Mede-Perse, Griekeland en Rome, en dit noem in Daniel 8 vers 20 tot 22 noem dit Mede-Perse en dit noem Griekeland. Okay? So as jy 4 koninkryke wat die hele wêreld oorheers het, dis nie dat jy geskiedenis skeef kan inpas nie, want Daniel 8 vers 20 tot 22 sê dat hulle noem hierdie twee master twee hierso. So geskiedenis en die Bybel pas by mekaar. Daniel 2 vorm die eiste van Rome, verteenwoordig deel van die voete van eiste wat met klei gemeng is. Dit wil sê, tot aan die einde van tyd, die horingkie van Daniel 7 kom tussen die horings van die vier op, maar bly deel van hierdie vierde dier. Alright? En 'n vraag wat hier uitkom is, watte mag het uit Rome ontstaan en sy politieke godsdienstige invloed vir ten minste 1260 jaar? En die antwoord is net een mag
pas beide die geschiedenis en profetie. En dit is die postdom. Okay? Die postdom het sy mag uit die barbaarse stammen van Europa verkry en het drie van hierdie stammen ontwortel. Nou, voor ek by hierdie ontworteling kom van die drie, ek wil net die so noem, dat baie mense sê, en nou is my gedagte daarmee heen, hey, dit sal nou terugkom, laat ek net kom na hierdie ontworteling toe, ok, die drie stamme wat ontwortel is, is die Heruli, die Vandale, en die Oosgote, ok, en een mens dit, kan dit baie duidelik sien, dat het hulle was wat het gedoen het. En dit is nie die drie selle wat in vers 5 genoem word, die ribbes wat in die beer se mond, onthou die beer is Medo-Persië, die drie was Lydia, Babylon en Egypte. So ons moet onderscheiding neem, ons moet nie die mekaar raak daar nie. Okay? En ek vergeet wat ek wou sê van iets anders. Nou die postdom was verskillend van die vorige, so all the characteristics van hulle, hulle was verskillend van die vorige, hulle uniekheid en vergelijking met die ander barbaarse stamme. Die postdom het woorde gespreek ten die Allerhoogste, en hulle was selfs by die fors van die leer, het dit groot geword, door die rol van Jesus onregmatig oor te neem en met die paus te vervang. Okay, die pausdom het voorspelling van vervolging vervul door die heiliges van die Allerhoogste mishandel en sommige van die leer op die aarde te laat val en hulle te vertrap. Alright? Die pausdom het probeer ook om tye en seisoene te verander en hulle het ook die tweede gebod weg mee gedoen en die Sabbat na Sondag verander. Nou, een mens moet net voorzichtig met die wees, dat hulle die tweede gebod verander het, en Sabbat na Sondag. Ok, as jy, ek het hier so een katholieke Bijbel, jy kan dalk nie so mooi sien nie, maar hierdie is my katholieke Bijbel, ek is amper gekruisig, omdat ek dit gebruik het, maar ek het opgehou, hy is nou op die rak, maar in die katholieke Bijbel, is die 10 gebooie reg. Jy kan in Exodus 20 en Deuteronomium 5 gaan kyk. Maar in die katechisme, ok, so gaan kyk in die katechisme, is dit anders in die katechisme. So jy het nodig om baie mooi te verduidelik wanneer jy aan mense verduidelik, waar is die verandering. En ek kan glad nie die punt onthou wat ek wel gesê het nie. Nou, enige iets van julle kant af. Nee, dit is baie duidelik. Baie dankie, leraar. Baie duidelik, leraar Kreek. Ok, kom ons skuif aan dan, na woensdag toe. Dankie, leraar Herman. Asai, so ons is nou by dag, en ons topic is nou die onderzoekende oordeel. Nou, die profetiese hoofdrakke wat ons in hierdie week bestudeer het, het oorweldigende steen onder die protestante historici sedert die hervorming gehad. Ek weet nie of is hulle nog steeds standvastig op het nie, maar ek dink baie het dit verloor, maar dit was juist die hervorming wat baie van hierdie dinge raak gesien het. Maar dit was eerst tydens die beweging van die Millerite in die vroeg 1800s, dat die 2300 dae en die onderzoekende oordeel versigtig heroorweeg en bestudeer was. En dan kan een mens ook na hierdie volgende tabel hieronder kyk, want onthou hierdie twee hoofstukke, Daniël 7 praat oor 'n oordeel en Daniël 8 praat oor die oordeel natuurlik van die 2300 maande en mores. So hierso in daardie tabel daarso in ons dag daar so, so hierso in Daniël 7 sien ons weer eens hierdie tydperke, behalwe nou in Daniël 8 sien ons nie Babylon nie, want Babylon is definitief nie meer daar nie,
Want hierso staan Daniel nou in die tyd van die Meders en die Perse, so daarom noem hy nie weer Babylon nie. Maar ons sien Medo-Persie die beer daar in Daniel 7, en dan sien ons Medo-Persie as die ram daar in Daniel 8. En dan sien ons Griekeland in Daniel 7 as die luiperd en Griekeland as die bokram in Daniel 8. En die heidense Rome, die vierde dier, en dan die heidense Rome die horing beweeg horizontaal, sien ons dan sê hulle daar. En dan die pauslike Rome, die klein horingkie, en die pauslike Rome, die horing beweeg verticaal. So, dan daar die tabel, sien ons nou weer eens hier die tydperke. Nou, een ding wat ek hierso wil sê is ook, want ons gaan nou lees oor hier die twee oordele. Eers in Daniel 7, het sê daar so lees Daniel 7, 9 tot 14, en Daniel 8 vers 14 en 26. Wat gebeur in die hemel soos hierdie tekstverse dit aandui? En as jy in Daniel 7 lees, sien jy dat daar so 'n gereg is wat gaan sit. So daar soos 'n hofsaak wat gaan gebeur. So ons sien daar's 'n oordeel wat plaasvind. Maar hierdie oordeel is nie as Jesus kom nie. Dit is na die 1798 soos David vir ons gesê het, maar dit is voor die wederkoms. So dis die tyd, dit moet gebeur in die tydperk tussen 1798 en die wederkoms. Nou, ek is bly, David het vir ons gewys oor die tydperke en die tydlyn wat hy daar gegee het, en ons sien daarso hoe hierdie ding 'n aaneenlopende tydlyn was, tot en met 1844, soos ons gesien het. Nou, na die middeleeuwse vervolgingsperiode wat in 1798 geëindig het, met die inhegtenisneming en die gevangenisstraf van die paus deur generaal Berthier, skryf Daniel in hoofstukke 7 en 8 oor hierdie oordeel. En die oordeel moet in die hemel plaasvind waar die gereg gaan sit het. Want hy het gesien, Jesus het beweeg na die Vader toe. Dit het nie gesê Jesus het aarde toe te gekom om te oordeel nie. Hy het na sy Vader gegaan. Dit het sê tot by die ouwe van daar, sê dit daar. Dit sê nie hy het aarde toe gekom om hierdie oordeel te vel nie. So hierdie is 'n oordeelstoneel wat na 1798 is, maar voor die wederkoms. Nou die beginpunt van die 2300 jaar het David vir ons mooi gewys. Maar ek wil julle net 'n verskil nou wys. Ons het nou gepraat oor dispensialisme of die dispensasiebeweging, en ek wil vir julle gou-gou vinnig die verskil wys tussen die dispensasie en die historisisme view van dit. So as jy hierso sien ons nou, ek wil hom nou nie op die groot skerm sit nie, maar kan seker ook maar. Asai. So hierso sien ons die 70 weke volgens die dispensasie viewpoint. En hierso sien ons dat hulle sê ook die brief van Artasasta, alhoewel die datum anders is as David sinne, sê hulle dit begin met Artasasta, hulle gee die 7 weke wat die tempel herstel word, hulle gee die 62 weke en het, hulle sê dit kom tot op die triumphal entry, maar eintlik as jy dit reg uitwerk, sien jy dit kom op Jesus se doop as die anointed one. En daar sien ons nou die 69 weke met hierdie groot gaping hier van 2000 jaar ten minste tot en met die wegraping wat hulle daar so sit. So daar sê hulle, daar moet dan 'n wegraping wees, en dan kom die 70ste week, wat hulle toepas op die antichris. En dan sê hulle, eers na hierdie 70ste week, dan gaan Jesus kom. So hulle wys hierso in hierdie dispensasie tabel, kan ons sien, dat dit is die 69ste week, dan sit hulle 2000 jaar gaping, en dan kom hulle eers by die 70ste week, wat vir my glad nie sin maak nie. Daarom wil ek nou oorgaan na die ander ene toe wat David met ons geshare het ook. Daar sien ons nou hoe
mooi dit uitwerk as 'n mens nie die gaping insit nie. Nou hierso is die historicisme view, soos ons gesien het, 457, precies 7 weke toe Jerusalem herstel, 62 weke wat oorbly tot en met Jesus se doop, en dan die 3,5 jaar wat hy met ons 'n sterk verbond gesluit het, en in die middel van die week is hy gekruisig op 31 na AD, en dan 3,5 jaar tot en met Stefanus se steniging. So as 'n mens net hierdie twee langs mekaar sit, kan ons op plaas sien hoe hierdie dinge nie uitwerk as jy nie die historicisme of die Bybelse model gebruik nie. Dan sien jy, dit werk net nie uit nie. Nou, wat ek al gesê het, is dan die onderskunde oordeel natuurlik. Hierdie 2300 aandes profesie eindig in 1844, en soos ons gesien het in die tekste wat ons gelees het, dit kom tot 'n oordeelstoneel, nie 'n oordeelstoneel hier op die aarde nie, maar oordeelstoneel in die hemele. En dit het die ondersoekende oordeel ingebring, waar mense moes na hulle self gekyk het, soos in die Ou Testament, in die Groot Versoeningsdag, Yom Kippur, moes mense na hulle eie lewens gekyk het, hulle moes introspeksie gedoen het. Dieselfde met die 2300 aandes en more is, wat eindig op 1844, het die oordeel begin, en dis hoekom het so belangrik is om die drie engele boodskap nou uit te dra, want dit bring mense om introspeksie te doen, om reg te wees vir die wederkoms. As ek weet, ek staan in 'n oordeel vandag, gaan ek na my lewe kyk en kyk of my persoonlike verhouding met Jesus reg is. Daarom sê Openbaring 14 vers 6 en 7, maar vooral in 7 sê dit, en die oordeel het gekom. Wanneer het hy gekom? Toe die 2300 aandes en mores geëindig het. En dan kan die mens het maar net trek na Openbaring 10 ook, met die engel wat op die, met sy een voet op die land en die een voet in die staan, met die klein boekie wat geopend is. En in daardie profesie sê dit, there is time no more, daar is nie meer tyd nie. Die laaste tyd profesie, die 2300 aandes en mores het geëindig, en nou moet hierdie boodskap weer uitgaan, gaan en profeteer weer, Openbaring 10 in die laaste versie. So hierso sien ons, dat die ondersoekende oordeel het in 1844 begin, net soos leraar, net soos David vir ons gewys het. Baie dankie. Sal jy omgee om net vir hy screenshare weer te gooi, asseblief, met die dispensationalisme, asseblief. Net vir een oomblik. Ek gooi hom gou weer. Ek onthou die punt wat was. Ok. Die, ja, die slide. Nou, ek kan nie met my pijlkie wys nie, maar hierdie 70ste week, ok, hulle deel die week op in die 3,5 en 3,5, en in die middel van dit sê hulle, dat die sekulêre antichrist kom dan, ok. Nou, die antichrist het al begin in die bene van yster. So, as jy hierdie ding glo, dat die antichrist kom eers na die wegraping, ok, dan wag allemaal vir die wegraping, we sien allemaal is weggeraap, dan soek hulle eers die antichrist. Die antichrist is met ons al van, laat ek nou nie een datum gee nie, om en by 3 to 5, of wat ek al. Nou, okay, so die antichrist is in die bene van yster en klei. Dis al wat ek wou uitgebring het. So, dit, jy moet dinge reg verstaan, anders te verwag jy dinge, of jy wag nie vir sekere dinge, wanneer dit gaan gebeur, maar die antichrist is al lang al by ons. Dankie. Ja, en die groot ding van hierdie ding is ook, as jy daar die toepas, op na die wegraping, dan maak Openbaring ook nie meer sin nie. Dan verstaan ek, hoekom mense nie Openbaring wil lees nie. Want, waar pas die twee diere van Openbaring 13 dan nou in? Onthou, die eerste dier wat die wond
ontvang, sê, as die wond genees, gaan die hele wereld achter hom aangaan. Maar as hierdie ding eers gebeur na die wegraping, wat hoef ons te worry oor een antichrist? Wat moet ons dan omgee? Dan kom ons in te hulle glo dat die jode nog 1000 jaar gaan kry om te bekeer, dan gaan het toch net die jode wees wat achter hierdie antichrist gaan aanbeweeg. Het bring baie probleme op. David, het jy iets te sê of wil jy aangaan met donderdag? Daar is so baie om te sê en ek het al reeds so baie tyd opgevat. Baie goed gestel, Here Herman. Baie om oor na te dink en te studeer. Baie, baie dankie. Sal ek maar met donderdag begin, hè? Ja. Oké, donderdag is typologie as profesie. Nou, ons lesie sê vir ons dat daar is een verskil tussen symboliek en typologie. En die verskil is symboliek is soos een symbool. Symboliek is wanneer die Bijbel praat van een luiperd met 4 koppe en 4 vlerke. Dan dui dit aan na een specifieke persoon of koningskap. Soos in hierdie geval die Grieke. Wanneer het praat van een horing wat mond en oë het, gebruik het symboliek. As het praat van een vrou wat op die maan staan, met die son bekleed, met 12 sterre op haar kop. Dit is nie een letterlijke vrou nie, dit is symboliek. Dit is symboliseer iets. Soos bijvoorbeeld een verkeerslig. Daar is een groen licht, dit is net als groen licht. Maar daar is een symbool gekoppel aan die groen licht. Die groen lichtse symbool is, jy kan maar ry. Die rooi licht het een ander symboliese beteken. Wat sê jy moet? Stop. Maar typologie werk anders. Typologie vat ding wat in die geschiedenis gebeur het, as een type om te wys wat gaan gebeur in die toekomst. 1 Korintiërs, ons gaan nie die hele gedeelte lees nie, 10 vers 1 tot 13 sê hulle, en hier praat het basis van wat gebeur met die volk in die woestijn saam met Moses, en hoe rebels hulle was, en hoe ongehoorsaam hulle was, en dan sê vers 6, en hierdie dinge was voorbeelde vir ons, dat ons nie begeerig moet wees na slechte dinge, soos hulle begeerig was nie. So hier is hulle gebruik as typologie, om te sê, moenie soos hulle wees nie. Julle is nou geestelike Israel, moenie soos die letterlike Israel wees, wat die heel tyd hardnekkige volk was nie. En as jy verder lees van vers 6 af, is het basis wat het daar so sê. Maar dan is daar ander voorbeelde, wat hulle vir ons sê, ons nou moet kyk as voorbeeld. Hulle sê, lees die skrifgedeeltes hieronder. En maak een note van elke type en sy antitype vervulling, soos dit deur Jesus en die Nuwe Testamentiese skrywers beskryf word. Nou die eerste een is Matteus 12 vers 40, wat sê, want soos Jona 3 dae en 3 nagte in die buik van die groot vis was, soos sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte in die hart van die aarde wees. So, hierdie gebeurtenis met Noag, is iets wat regtig gebeur het in die geschiedenis, maar dit was net een type om te wys wat gaan gebeur met die antitype, wat Jesus is, wat toe 3 dae in die graf was. Die volgende ene wat hulle vra ons nou moet kyk, is Johannes 19. Ja, my computer is nou baie stadig. Want hierdie dinge het gebeur, dat die skrif vervul sou word, geen been van hom sal gebreek word nie. Nou die skrif waarvan gepraat word, is Exodus 12. En ek het sommer daar onder ingesit, vir iemand wat het ook wil opkyk. So hierdie was typologie wat gebruik word. Daai lamse bene wat nie gebruik word nie, was die type, en Jesus se bene wat nie gebreek was op die kruis nie, was die antitype. Die volgende wat hulle vir ons nou moet kyk, Johannes 3, 14 en 15.
en soos Moses die slang in die woestijn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, zodat elkeen wat hom glo nie verloren mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Die typologie wat gebruik word van die geskiedenis wat verwys het na wat Jesus kom doen het. Volgende is Romeine 5 vers 14. Toch het die dood geheers van Adam af tot op Moses. Tot op Moses. Skies. Ook oor hulle wat nie gesondig het, gelykheid van die oortreding van Adam nie. Wat een voorbeeld is van wat sou kom. So Adam was een type. Jesus is die antitype. En dan Johannes 1 vers 29. Die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. So met die plag in Egypte, die laaste plag, moes hulle lammetjie slag. Daai lammetjie se bene mag nie gebreek geword nie. Bloed moes oor die deurkosyn wees. Daai het net gewys na die lam van God waarvan Johannes die Doper nou hierso praat, waar hy sê, daar is die lam van God wat die sondes wegvat. En so type, antitype, verskil tussen simboliek en typologie. Dan sê hulle hieronder, in elk van hierdie gevalle pas Jesus en die Nuwe Testamentiese skrywers die type en antitype verklaring so toe, dat dit die profetiese betekenis uitlig. Op hierdie manier beklemtoon hulle 'n groter vervulling van die historiese werklikheid. Dis dan donderdag. Iets wat iemand wil byvoeg? Nee, dankie David. Ek dink ons verstaan dit. Sien dat Lera Herman? Ja nee, dit is duidelik en dit wys ons net weer eens deur hierdie type antitype hoe belangrik dit is om die ou en die nuwe testament saam te studeer. Ons kan nie een van die twee weggooi nie, want dan gooi ons betekenisse weg en dinge wat ons sou gehelp het om die nuwe testament beter te verstaan. Baie dankie. Ok, ek gaan net vrijdag baie gou doen. Ons is heeltemal uit tyd uit. Ok, dat praat daar van die boek van Clifford Goldstein, 1844 Made Simple. Ek het nou hierop gekrap op my rak, maar ek kry dit nie. Het praat ook en dit, ek sien daar sy 1844madesimple.org website. So gaan gerus daarheen en kyk. Nou in die vraag vir bespreking sê dit, vraag 1, baie min Christene vandag gebruik die historiese methode. Ok? En eintlik wat ons gesien het deur die bespreking met die 94 weke of die 94 jaar, ekskuus, 70 weke, dat hulle wel die jaardag beginsel gebruik, dat hulle wel die historiese metode gebruik, maar hulle weet dit net nie. Ok? So ons moet net weer gaan kyk na ons dinge. Laat ons sien dat ons wel dit gebruik. Ek gaan vir David vra om vir ons te bid asseblief en dan David wil net 'n afkondiging maak oor die SSL rekenaar. Baie dankie David. Kom ons sluit ons oor. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ons het om hierdie lesie saam te kon studeer. Ons bid die Here asseblief om ons te help om die profetiese woord te verstaan en ook dan so te kan oordra aan ander. Hemelse Vader, ons weer is onmoontlik sonder die Heilige Gees. En daarom bid ons U asseblief vir die uitstorting van die Heilige Gees op U kinders. Here, hierdie is die tyd van die einde en die waarheid moet uitgaan. En ons bid die Here asseblief dat U elkeen van ons sal seën wanneer ons U woord deel. Want uit onsself uit, Here, kan ons niks doen nie. Wees met elke kyker en elke persoon wat betrokke is, sal U elkeen asseblief ryklik seën. En Heer Jesus, asseblief, kom gou, in Jesus se naam. Amen.
Baie dankie. Die computer is besig om baie te vries en die rede daarvoor is, dit is een entry level computer, wat ook gebruik word vir die edit. En die ding is so pas homself sommer gemute. En die sê nou op my systeem, low system resources may affect your audio quality. Unmute, vra hulle vraagteken. So hy het ons sommer self gemute, want my computer kan dit nie hanteer nie. So daarom wil ek hierdie screen met julle deel, ek dink jy daai ding toemaak. Ek hoop hy kan gesien word, sien julle hom? Ja. Goed, kykers, ons sukkel vreeslik met die edit van ons opnames. Ons het gekyk na laptops wat ons kan gebruik, maar dis R16,000. Ek dink ek gaan hierdie ding, ek het die share gestop, want my computer wil nie werk met die share ook nie. Maar ons het R8,600 se computer in die hande gekry. Natuurlik het ons hier die kontant nie, ons het elkeen ingesit wat ons kon insit, en dan het ons ook vir die kykers gevra om ons asseblief te help. En ons het tot dusver R1,950 ingesamel. En ons sê vir elkeen wat gegee, baie, baie, baie dankie. Die balans wat ons tans het om hierdie computer te bekom, is R6,650. Dis dan een ordentlike computer, wat bekostigbaar is, wat ons hierdie edit mee sal kan doen. Hierdie live streaming en sovoort. So ons sê vir julle elkeen baie dankie wat bygedra het en ons sê vir elkeen dankie wat het oorweeg om ons te help in hierdie bediening waar ons ook gaan uitreik om siele te red en die waarheid in die wêreld in te vat. En die sosiale media is nou aan die brand en dit is die voertuig waarmee die evangelie nou in die wêreld ingaan. En baie dankie dat julle saam met ons deel is daarvan. Leraar Kruik. Baie dankie David. Ek wil ook net sê, as julle op die SSL website gaan van YouTube, kan jy ook poppelkas stories daar kry, wat baie, baie cool is. Dit is ongelooflik gedoen. Okay? En daar is ook sabbatskool programme en allerhande dinge wat jy daarop kry. En daar is baie ander dinge wat in die pipeline is, maar ons sukkel net om hierdie computer aan die gang te kry. Hierdie is een project van die Welkomkerk, so jy kan enige tyd hulle bel en die tesorie vra, hoeveel is al inversamel en hoeveel moet nog inversamel wees. En ons weet, ons het vandag ook opleiding gedoen met Gideon Pelser en Neville Neveling van hoe die evangelie versprei met self van evangelism en al hierdie dinge. Mense, hierdie is die manier om te gaan, want jou beste verkoper is as jy dit aan iemand anders aanbied, aan jou vriend aanbied, en wanneer jy ietsie vir hulle oordra op jou WhatsApp, iemand wat jy persoonlik ken, dan gaan hulle na die ding kyk. So hierdie is die manier. Baie dankie manne dat ons kon inskakel vandag en hierdie ding doen. Geseënde Sabbat vir julle kykers en tot weer sien. Bye bye. Dankie.